Woensdag 31 maart. Ons stap ons pelgrimstog saam met Jesus verder en ons kom vir een oomblik tot rus op een plek waar ons dit dalk nie verwag het nie. Op die vloer. Met een handdoek en een waskom. Ons lees van hierdie oomblik in Johannes 13 vers 1 tot 17. Voor die feest van die Pascha het Jesus reeds geweet dat sy uur aangebreek het, dat hy van hierdie wereld na die Vader sou oorgaan. Daarom, omdat hy sy eie mense in die wereld lief gehad het, het hy hulle lief gehad tot aan die einde. Gedurende die aandete het die duivel dit reeds in die hart van Judas, seun van Simon Iskariot, gelê om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy van God gekom het en weer na God terugkeer. Daarom het hy van die ete opgestaan, sy boeklere uitgetrek, een linnedoek geneem en het om hom vastgebind. Toe gooi hy water in die waskom en begin om die voete van die disciples te was en dit met die linnedoek wat om hom gebind was, af te droog. Toe hy by Simon Petrus kom, sê die vir hom, Here, gaan u my voete was? Jesus het hom geantwoord, Wat ek doen, verstaan jy nie nou nie, maar hierna sal jy verstaan. Petrus sê toe vir hom, Jy sal beslis nie my voete was nie, tot in ewigheid nie. Jesus het vir hom geantwoord, As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Toe sê Simon Petrus vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my kop. Maar Jesus sê vir hom, Iemand wat gebad is, het nie nodig dat iets anders as sy voete gewas word nie, omdat hy reeds heeltemal skoon is. En julle is skoon, maar nie allemaal nie. Want Jesus het geweet wie hom sou verraai en daarom het hy gesê, julle is nie allemaal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas het en weer sy boeklere aangetrek het en aangeleen het om te eet, sê hy vir hulle, Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my meester en Here, en julle sê dit tereg, want ek is dit. As ek, julle Here en leermeester, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het immers vir julle een voorbeeld gegee, sodat julle ook kan maak, soos wat ek gemaak het. Amen, amen, ek sê vir julle, een slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en een gesant nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. As julle dit begryp, gelukkig is julle as julle dit doen. Na een dag van stap waar jy moet wees op stofpaaie, is jou voete beslis nie skoon nie. Jou voete was ook baie nader aan jou kos aan tafel as vandag, omdat tafels eindelijk maar op die grond was, en daarom was het uiters belangrik om vir praktiese redes en nie net godsdienstige reinheidsredes jou voete te was voordat jy aan lê vir ete, soos hulle het nie. Om iemand anders se vuil voete te was voor ete, was gewoonlik die taak van mense wat as minder belangrik gesien is, diensknegte of slawe. Dit was ook een ongemakkelijke posiesie waarin jy moet gaan sit om iemand se voete te was. Jy moet kniel voor hulle. Op Jesus se laaste aand voor sy dood, is dit wat hy kies om te doen voor ete. Hy kniel voor elkeen van sy disciples en was hulle voete. Hy wys vir hulle as leermeester, hulle rabbi, dat dit is hoe sy disciples in die wêreld moet leef, diensbaar en gereed om dinge te doen wat ongemaklik voel en nie altyd aangenaam is nie. Bid vandag hieroor. Waar is dit vir my nodig om in my lewe te kniel voor iemand anders in diensbaarheid, soos Jesus?